Wie en wie se pakvoorspelers gaan mekaar die Shoprite Trolley aansien. So 'n belangrike eerste skrim, baie beide spanne wat graag 'n goeie skrim hier wil werk, manne wat goed opweeg. Nou word die bal daar deur Ricardo Klaasen gewag, kom uit daar na Barnes. Max Foppan gee aan die binnekant en hy's deur. Kan jy dit glo? En dis binne die eerste paar minute wat Safcon punte aanteken. Wat sê die skeieregter? Die bal is afgeneem, hulle kan hom speel. Hy is aan die kant daarvan. Safcon was 'n bietjie geïsoleer. Nou word ingekom deur Klaasen, kyk sake uit. Speel daar na die hoofpaviljoen. Opgeneem, pragtig daar deurgekom. Deur Safcon, is maar ondersteuning is daar. Wat gaan hulle maak? En hulle gaan afrond daar aan die oorkant. Bal wat daar afgeskop word, spel wat weer begin word deur Willemse gekry. Oh, amper hase. Twee trokke, nou se die groot Dway, weer 'n teenaanval. Binne toe gespeel deur Dway, hier is moeilikheid. Ondersteuning wat daar bykom. Safcon Dway. Kan die ondersteuning wat daar kom? Kan nie glo wat hier gebeur. Dis weer hy man. Agtertoe Bekes weer voordeur gespeel. Marco Jones daar by die agterposisie, maar hy word dopgehou. En teruggeboender. Skeieregter sê manne wat daar omkant is en 'n strafskop reg voor die pale. Vinnige val word vinnig geneem daar deur Afrika. Het hy oorgeval en wat se probeer hard, maar die manne is redelik op hom uit. Nou word hy daar opgesit weer Reggie. En wat sy hart uitspeel Oliver. Elke Saterdag gee alles vir sy span Robertson Town. Zomeinian Willemse, hier is moeilikheid. Afrika, 8 April, een man om en sy deur. En kan jy dit glo? Draf van hom, is hy oor? Nee, hy is nog kort, steeds voor het Robertson. Hulle wat nou graag punte wil aanteken in die voorhalftyd. Oliver Reggie maak sy sak, sy kop. Bal wat nou daar uitkom, oorgegee, oorhand gee, is Luke. En is Eksteen die grote. Hulle sê agter elke man is daar 'n vrou. Of het jou mamma's girlfriend of jou vrou, sy is daar. Of selfs die buurvrou. Wat 'n sterk skram aan vinnig opgetel deur Dway. Nou kom Safcon en daar terug, goed gedoen. Goeie ondersteuning. Jy het gepraat van hulle gaan begin soos hulle die tweede helfte begin. Het is dieselfde momentum. Kan jy dit glo? Bal wat daar pragtig gekry word daar deur Cameron Julius. Nou word agtertoe gespeel. Manne wat besluit om met hulle eie gebied hier te hardloop. Lekaya het die bal daar opgesit. Nou is die bal afgevat. Skeieregter sê beskikbaar opgetel. Zeno April, hy sterk. Hy beweeg steeds vorentoe. Hy skot vinnig opgetel en is hierdie man, dieselfde man. Boutjie, maar hy word daar plat getrek. Een man so half afgestoot. Nou sit weer Ricardo Klaasen wat hom kry opgesit daar. Een van die voorspelers, Klaasen, Barnies, hoor aan gee vir Dway. En dan gee buite en is die plaasvervanger wat nou net op is, Rowan Heineke. Hy is weer kort. Bal wat daar half diep ingedel word. Skeieregter voordeel. Geen voordeel sy is omkant spel daar deur Safcon. Wat gaan Robertson met hierdie een maak? Hulle weet hulle moet 'n 3 druk. Vinnige tik. Vinnig gespeel daar na die oorkant. As hy oor, ja, hy is oor. En is niemand anders as die plaasvervanger. Probeer self gaan Zomeinian wat die bal het. Sit hom daar op. Nou is dit weer Fresnel. 1, 2 manne. Brandon kry hom, speel aan na die oorkant. Willemse oor aangee na Zeno April. Is dit April? Hy maak sy ore plat. En is April wat daar weer oorval vir Robertson. Beskikbaar gestel Erasmus. Brandon Kamp die wat indryf. Voorspelers wat nou saam kombineer. Willemse aangee Siljaar na Marco Jones. 'n Geleentheid vir die Tonnerbus is ongewoon vir hierdie man om die roodskoppie te gee. Agterna gejaag. Hier is moeilikheid. Marco Jones. Alle wêreld. Wow, wow.